Ja, ek gaan vanoggend met julle praat oor iets wat baie in die afgelope tyd ook kom ek sê so dat dit baie in ons gesig is vandag en dit is godsdiens. Dat ons met soveel godsdiens vandag mee te doen het dat ons te min Jesus baie keer in die kerk het, en ek praat nou nie van hun kerk, ek praat van die kerk. En ek wil sê, jy moet saam met my blaai, en ons gaan lees Matteus 23, waar Jesus oor hierdie soort van goed aanspreek, Matteus 23 vers 25, en ek gaan vir in die nuwe vertaling uitlees, en ek ervaar dat God is regtig besig om vanoggend met mense te praat en hulle harte aan te raak. En dit is hoe dit moet wees. Jesus praat in hierdie gedeelte en hy praat met die kerkleiers van daardie tyd. Kom ons sê die pastore van daardie tyd. Die fariseërs en die skrifgeleerdes. En hy begin in vers 25 en sê hy, ellende wag op julle skrifgeleerdes en fariseërs. Skynheilig is, want julle maak die buitenkant van die beker en die skottel skoon, maar binnenkant is dit vol roofsug en onbeheersheid. Blinde fariseërs, maak eers die binnenkant van die beker skoon, dan sal ook die buitenkant skoon wees. So toe, ek het nou vinnig gelees. Kom ek lees om net weer, dat jy kan verstaan. Want ek gaan vir die agtergrond om te het hier gestikkie gee. Hy sê, ellende wag op jou skrifgeleerdes en fariseërs, skynheilig is, want julle maak die buitenkant van die beker en die skottel skoon, maar binnenkant is dit vol roofsug en onbeheersheid. Blinde fariseer, maak eers die binnenkant van die beker skoon, dan sal jy die buitenkant ook skoon wees. Nou, ek wil eers 'n agtergrond vir jou skep oor wie is die fariseer gewees van daardie tyd? Dit was mense wat uit die ballingskap uitgekom het en by mekaar gekom het. En dit was 'n groep mense gewees, 'n elite groep vanuit die politieke, ekonomiese en sosiale agtergrond. En hierdie mense het by mekaar gekom. En hulle het besluit, hulle gaan 'n groep stig, kom ons sê, klap, waaruit hierdie mense is, wat hierdie soort van lewe wil leef, om mense, vir mense te demonstreer oor, dat die hele lewe gaan net oor een ding, en dit is om vir God te lewe. En so, hulle het alles op so'n manier wou doen om te demonstreer dat God ook van daardie wêreld waar God is in ons wêreld inkom. En so het hulle gemaak en hulle het die geskrifte gelees en bestudeer om God, 'n prentjie en 'n beter verstaan van God te kon hê. En wat hulle toe gedoen het is om dit te probeer te demonstreer in hulle manier van doen en handel drijf en al die dinge, en daarom het hulle gekom en 'n sekere soort klere aangetrek wat gewoonlik blou was met sulke tossels en so, en dan ook hulle hare en baard op 'n manier geskryf sodat wanneer mense hulle sien dan dat hulle half die verteenwoordig is van God is, en ook het hulle gegaan en dan ook op die staatplekke en oors waar hulle gekom het en wanneer hulle geloop het en het was bidtyd, het hulle sommer net daar in die straat gestop en gebid, so dat mense kon beleef dat God 'n werklikheid is tussen hulle. Dit was hulle hele doel en plan rondom hierdie groep gewees. Maar wat toe nog verder gebeur het met hierdie groep, is, omdat dit vir hulle nou op so'n manier belangrik geraak het om God te demonstreer, het hulle sekere gebruike en rituele in plek gesit. Maar ongelukkig, omdat hulle dit so gedoen het, het die middel die doel geword, in plaas van dat die middel ons vat na die doel toe.
En het hulle dit, het hulle die rituele en handelinge wat hulle in plek gesit het, belangrike geag is die geskrifte van God. En die mense so belaai daarmee, en hier kom die gedeelte, en een van die gebruike was, dat daar sekere manier was, om die koppies en borde die skottels te was. Jy moes dit op een sekere manier gedoen het, in een ritueel, zodat het skoon kon gewees het, daar was een wet daaroor geskryf. En uit die groepe, uit die fariseersgroep, as gevolg van die manier, soos ons mense is, verskil ons normaal, het daar twee groepe ontstaan, wat verskil het. Die een groep het, en ek gaan vir jou net gou sy naam sê, was die Hapalite. Nou die Hapalite het gesê, dat as jy net die binnenkant was, ja, as jy net die binnenkant was, dan sal die beker skoon wees. Dan het jy die ander groepe gekry, die Samalite. Die Samalite het gesê, nee, jy moet die binnenkant en die buitenkant was, sodat het meer krachtiger kan wees. En dan die hele proces van wat hulle in het so gegaan het, het hulle die hele punt gemis van dat het gaan oor verhouding met God. Dat het gaan om gefokus te wees op God en die focus geplaas op die manier van. En nou kom Jesus. En hy sê daar so in die ou vertaling, en ek het dit vir julle in die nuwe vertaling gelees, hy sê, wee julle, nou die wee is wat in die direkte vertaling vertaal is, die lende wag op julle. So met ander woorde, wat hy vir hulle sê is, luister hier, hierdie pad wat jy kies, is een pad wat jou op een verkeerde plek gaan bring, is een ongelukkige pad, wat het gaan jou nie bring, daar waar God is nie, dit bring jou op een plek, waar jy jouself nie sal vind nie. En dan sê hy verder, omdat jylle so is, is jylle gefyn. Jylle is gefyndes. In die vertaling wat ek gelees het, jylle is kynheilig. Nou wat die Grieks daar beteken is letterlik om te sê, jy is soos een kunstenaar wat optree. Jy is een akteur wat optree. Met ander woorde, jy is nie wie jy moet wees nie. Jy is twee mense. Wat die een kant is jy so, maar die ander kant tree jy so op. Wat jylle doen al die dinge wat goed lyk aan die buitenkant. Jylle trek hierdie mooie kleren aan. Jylle trim jylle baarde en jylle sny jylle hare. Om so te, een verteenwoordiging te wees, maar binnenin is daar een probleem. Wat hy sê, jylle maak jylle self net aan die buitenkant skoon, maar binnenin, hy sê baie interessante woorde wat hy gebruik, is daar vol roofsig en onbeheersheid. Die ander vertaling sê ongematigheid. Nou wat dit beteken is, Jesus sê vir hulle, ek soek by julle enkelvoudigheid. Ek soek nie dat jylle dubbele lewe sal leef nie, maar dat jylle lewe sal leef, wat in lijn sal wees met alles wie jy is. Jy moet nie soos een verkleed mannetjie op een smartie box wees nie. Die een dag is jy hier kleed, en die volgende dag is jy ander kleed, en wanneer jy op een sekere kleed is, dan weet jy nie wat die kleed jy moet wees nie. Ek soek eenvoudigheid by jou. Ek soek integriteit by jou. Sê Jesus vir hulle, ek soek reinheid by jou, dat jy nie sal vuil wees nie. Nou wat hoofsig beteken, is om een behoefte, drang te hê na iets toe, wat jy nie nodig het nie.
Hy sê, julle is so vol drange na mag en status en rykdom oor God wat julle nie nodig het en jy sal enige iets in jou vermoë doen om daarby uit te kom. Dat oorheers jou hele lewe van so aard, dat jy nie by die dinge uitkom wat saak maak nie. En as gevolg daarvan is jou, jou hele lewe onmatig. Dit beteken jy is buite beheer. Hierdie dinge en God maak jou buite beheer. En Jesus sê vir hulle, en as gevolg van dat jy so is, is daar 'n probleem met jou. Jy is buite beheer. En die vraag is wat ek vanmôre wil vra is, hoeveel van ons, want ek tel op, dat in ons samelewing vandag is hierdie drang, om al hoe meer soos iemand anders te wil wees, om al hoe meer goed te wil besit, wat nie saak maak nie, so dat ek iemand kan wees, en daar kom al hoe meer hebsig on ons mense voor, en Jesus sê, hierdie soort van goed maak jou siek, dis soos 'n kanker wat jou opvreet, maar dan kom hy en dan nooi hy die Fariseërs uit, soos wat hy vir ons vanmôre uitnooi, en ek wil by drie punte stilstaan. Hy nooi ons uit, om eerste plek, na onsself te kyk. Hy sê op 'n ander plek, hy sê, pas op vir die seerdeeg van die Fariseërs. Nou hierdie seerdeeg, as jy seerdeeg ken wat nou brood bak, as jy seerdeeg vat en jy werk het in die, en die deeg in, dan maak het die hele brood seer. Hy sê, pas op vir hierdie seerdeeg, want as hierdie seerdeeg in jou lewe pos neem, dan maak het jou hele lewe seer. Die vraag is net, maar waarvoor moet ek oppas, as ek nie weet wat het is nie? Wat is dan, wat jy sien nie, die probleem is, wat ons vandag het, ons allemaal sit met seerdeeg in ons levens. Ons allemaal het een stukje seerdeeg in ons levens, en ons moet oppas daarvoor. Die vraag is, wat is hier die seerdeeg? Een van die goed wat die Fariseërs gedoen het, en wat die seerdeeg was, is, hulle het hulle self geregverdig. Hulle het hulle op 'n plek gesit en gesê, hoe, maar ek is beter as jy. Kyk, ek doen al hierdie dinge reg, want ek is in hierdie rituele, ek is in hierdie soort van lewe, en as jy nie leef soos wat ek leef, en doen wat ek doen nie, is ek beter as jy. En so het hierdie seerdeeg, hulle hele lewe, teëgespoel, en 'n voorbeeld daarvan, is juist daar in die Bybel, waar die Fariseer in die tollenaar bid, vertel Jesus. En die Fariseer kyk so na die tollenaar, en hy sê, Here, Jesus, dankie dat ek nie soos hierdie ouwe sê. Ek bid en ek vas en ek doen al hierdie mooi goed. En Jesus sê, en ek kom die tollenaar en hy sê, Heer, hier is ek, wees net my genadig. En Jesus vra, wat die een? Kyk God na. En hy antwoord som en hy sê, die tollenaar. Maar die probleem is van ons, want dadelik dink jy, ja maar Jesus, ek is nie soos hierdie Fariseer, of ek is nie soos hierdie tollenaar nie. Dit maak van jou 'n nuwe soort van Fariseer. Want dit sit jou nou op 'n plek van ander regverdigheid. En so bevind ons onsself in hierdie era waar ons onsself ook so regverdig in die kerk. Iemand vertel die story van 'n predikant wat een van die groot TV-evangeliste wat preek het. En hy preek vir hierdie groot gehoor. En hy kyk so in die kamera en hy sê, Mr. President, I just want to tell you, you are going to hell. En die hele gehoor staan op en cheer daar oor. Jy sien, dit wat die Fariseërs voor gehad het, was vir hulle was half bly daar oor, dat iemand op pad hel toe is. En Jesus kom en hy doen die heel teenoorgestelde ding, en hy kom en hy sê, maar die hemele is bly, as iemand in die koninkryk van God ingaan. En ons moet ons self versigtig wees vir hierdie seerdeeg, dat ons nie mekaar sal oordeel nie, maar dat ons vir mekaar sal bid,
wat ons allemaal het foute, maar dat ons daar sal wees om van mekaar te put, zodat ons nie mense met ons oor en regverdigheid help te stuur nie, maar dat ons mense sal put en sê, Heer, dat Godse genade in mense se lewe so realiteit sal word, dat hulle hemel toe sal gaan. Godse koninkryk sal beërwe. Wat dalk jy, wat jouself op 'n toontjie sit, is dalk jy wat daarvan kan afval. So ons moet oppas vir hierdie suurdeeg. En dan in die tweede punt, nooi Jesus ons uit om al twee pole vast te hou. Nou wat beteken dit? Dit beteken dat die een pool nie belangriker is as die ander pool nie. Dat die geestelike en die natuurlike ewe belangrik is. Wat jy sien, ons leef in 'n era waar ons sê, maar hoor jy, maar dit gaan nie oor hoe ek leef nie, dit gaan nie oor hoe ek buite funksioneer nie, dit gaan oor die geestelike, solank ek net gefokus is in die geestelike realm, en myself so conditioneer, dat ek sit my hof in 'n klooster, sodat ek in hierdie geestelike, nie net in die geestelike realm is, en ek verleer om te leef, sê Jesus, die belangrikheid is, dit wat binne gebeur, moet buiten uitgestraal word. Dit wat hier in my lewe in pos neem, moet gedemonstreer word, nie deur rituele en so nie, maar deur dat deur die twee pole by mekaar is, die geestelike en die natuurlike. Maar nou sê ons, nee, ons moet net gefokus wees op hierdie geestelike, of die ander sê, nee, ons kan nie net aan tradisies vashou nie, tradisies is uit die hel uit. Kyk waar bring tradisies ons. Maar Jesus kom en hy lei ons op 'n baie mooi plek waar hy die twee wêrelde by mekaar bring. En hy bring byvoorbeeld die nagmaal vir ons na vore, wat 'n tradisie is, maar wat nie eintlik so van 'n tradisie is soos wat ons dink nie, maar dat die geestelike, dit wat in die geestelike realm is, vir ons 'n realiteit kan word in die natuurlike realm, die handelinge en simbole, sodat ons kan verstaan wat dit beteken, wat in God se wêreld gebeur, sodat dit in ons wêreld 'n realiteit kan wees en in ons wêreld kan vrugte voortbring. En daarom kan ons nie net nagmaal en toop as afmaak is net nog iets nie. Maar dat dit 'n werklike gebeurtenis is tussen geestelike en die natuurlike. Maar die vraag is, wat jy sien, uit alles uit, en jylle ken my story, kom balans. Die een moet die ander een sy hand vashou, sodat daar balans kan wees. Want in die balans is daar waar God in ons lewens werklik waar kan opereer en werklik waar deur ons kan beweeg en dinge kan gebeur, sodat wanneer ek na iemand toe gaan in die hospitaalbed en ek vir hom bid, want dan is ek die balans tussen gees en die natuur. En dis waar God ons wil hê, sodat ons die verteenwoordigers van God jy kan wees. Nie die rituele en al die soort van God nie, maar die dat ons beklee is, die Jesus Christus wat weet in binne in my woon. Maar hoe kom ek daarby uit? En Jesus kom en hy sê vir die Fariseërs, die om jou binnenkant skoon te maak. Daar is nie ander manier hoe dit sal kan plaasvind nie. Wat jy sien, Ons self kan ons skoon maak hê. Want daar is soveel soort van hepsig en al hierdie goedes hier in ons lewens, seedeeg in ons lewens wat ons infiltreer en ons kan net uit onsself uitruk hê, maar ons het iemand nodig om ons te kom help om ons binneste skoon te maak, want Jesus sê wanneer jou binneste skoon is, sal jou buiteste skoon wees. En hy nooi ons in Johannes kom en hy sê, Jesus se bloed, verlos ons net nie, maar reinig ons van alle ongeregtigheid.
En ons moet op een plek komen waar die Bijbel vir ons sê dat ons in God gelijn kan worden. En dit betekent, God het reeds gesê en ek moet samen met hom stem, dat dit wat in mijn leven verkeerd is, en dit wat moet veranderen, dat ik samen met hom stem, en dit wat belijdenis is, om samen met hom te stem, wat moet recht word in mijn leven. Want hy het al reeds gesê, hoe om ons leven moet wees. Daarom moet ik komen en sê, Heere, en Jezus gebruik, en hy sê, julle gebruik koppies, maar eindelijk is julle die bekers. Jy, as persoon, moet binnenin skoon wees, zodat wanneer jy skoon is, dat dan buiten toe uitgevloei. Maar jy sien, ons leef in hierdie samenleving met klomp goed wat ons mee belaai is, en ons noem dit baie keer verslavings. En een ding, en hoe ons maak met hierdie goed is so eenvoudig. Wie van julle is liever chocolade, soos ek? Maar wie van julle is, wanneer jy begin en jy maak hy chocolade so oop, en hy lyk so lekker, eet een blokkie. Ja, ek het zo'n ook, maar daar is het oliegam ook. He. Maar die meeste, as het nou, ek sukkel met die Rolo chocolate. Ja, die Rolo chocolate, kan ek hier by een blokkie. Is. Maar nou eet jy om. Yes, en jy, soos wat jy nou die film kyk, of jy is bezig om met jou vrou te praat, en hulle kan ons baie praat, en het is grappie, hoor. Maar as ek as hier nie. En jy eet, en voel jy oor uitveer. Daar is die chocolade op. Wat doen jy? Jy voel skuldig. Jy hafte uitloop na die gym toe, ek uitloop na die surfboard toe, die ander sit net daar so en probeer het laat het oorwaai. Ander gaan winkel toe, gaan eet nog chocolate, want hulle skuldig voel. Dis so. Maar dit is waar ons sit. En wat doen ons? Ons kastei onszelf. Met hierdie hele gedachte, terwijl Jezus kom en sê, dit is nie hoe dit moet wees nie, wanneer jy kom, moet jy nie, wanneer jy in hierdie goed vastgevang is, jouself kastei nie, maar jy moet kom, dat ek jou kan skoon maak, kan vry maak, zodat jy van binnen vry kan wees, en nie met al hierdie bagasie, wat ons so in ons levens ronddra nie. So fariseer, jy kan vry wees, sê hy vir hulle. Ek weet nie waar jy jouself bevind vanmorgen nie. Miskien het jy sê dit in jou leven. Miskien is jou beker nog nie skoon nie. Ek weet nie. Maar laat toe dat God vanmorgen jou kom skoon maak. Here, ek kom vanmorgen en ek bid. Waar ons partyke so makkelijk vastgevang kan word in selfregverdiging. Waar ons partyke so makkelijk in hierdie hoofsig in ons levens, Heere, gefrustreerd kan word, bid ek vir oggend, Heere, dat U sal kom en ons bekers binnenin skoon maak. Te reinig, want dit is lewe gegee, zodat ons vanmorgen rein kan wees. En ek bid volgend, Heere, dat die werkelijk waar, net met die gees, ons met die pad sal stap. En ek dank U daarvoor, in Jesus naam.